Het jy dalk al hierdie woorde gesê, ek sal nooit nie. Ek sal nooit so iets doen nie, of ek sal nooit naar die muziek luister nie, of ek sal dit nooit eens probeer nie, ek sal nooit so praat nie, ek sal nooit so ver gaan nie, en dan doen jy precies dit. Jy doen wat jy gedink het, jy nooit sal doen nie. Ons allemaal het al in die trap getrap. Jy doen iets wat jy gedink het, jy nooit gaan doen nie. En dan sit jy met die volgende vraag. Wat doen ek nou? Ons reageer op dit wat ons gedoen het met, ach wel, dit het nou gebeur, ons kan of so reageer, en ek sal nou maar aanhou met dit wat ek doen. Dis asof jy moet opgee, want jy dink jy is beyond return. Of ons reaksie is een van, ek gaan hierdie so gauw moontlik moet wegsteek, in plaas daarvan om daarmee te deal. Of jy dink, ach, dit was 'n once, of ek gaan dit nie meer doen nie. En net vir so ruk en sy faan, en dan ewe skree kan kom klop haar versoeking weer aan jou deur, en dan voor jy jouself kon kry, dan doen jy dit weer. Dan traai jy dit weer, en dan kom haar skuldgevoel weer terug na jou toe. Die feit van die saak is, dat allemaal van ons, ek en jy, gaan een of ander tyd groot fout maak, en ons gaan mess up. En dan is het makkelijk om te denk, ek kan net so wel opgee op my verhouding met God. So as jy al so iets gevoel het, as jy al ingegee het vir die versoeking, en jy het iets van dit wat ek nou gesê het gevoel, dan dink ons vandag saam oor die vraag, nou wat nou? Wat nou? En die goeie nuus is, it's not over, moet nie opgee nie. Jy is nie beyond the point of return nie. Johannes skryf die volgende, in Johannes 3 vers 16 en 17, hy sê, God het die mensdom so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het immers die seun na die mense wêreld te gestuur, nie om mense te veroordeel nie, maar so dat mense deur hom verlos kan word. Dis seker een van die bekendste verse wat ons ken. En toch vergeet ons so makkelijk van hierdie vers, wanneer het kom by versoekings en ons val daarvoor. God het die mensdom so lief gehad, dat hy sy seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Johannes gaan dan verder en sê, Jesus het na ons wêreld gekom, nie om ons te veroordeel nie. Dit beteken om ons te kom judge nie, maar hy het gekom om ons te help, om nie vasgevang te wees in hierdie staf nie. Jesus het vir ons kom wys, hy het ons kom help om regtig te leef, om vry te wees, om los te kom van hierdie goed wat ons soms terughou en vasvang. Dit beteken, as jy in 'n trap getrap het, en jy het al geval vir 'n versoeking, hoef jy nie op te gee op 'n verhouding met God nie, jy kan weer begin. Ons hoef nie stak te wees nie, en dit is nie verby nie, en jy hoef nie die leenste geloof wat vir jou wil kom sê, dat jy die som totaal van al jou slegte besluite is, en ons nou return nie. Jesus kom wys vir jou, wanneer jy dink, dit is verby, is dit nie verby nie. As jy gedink het, jy het al te veel keer gefuil en ingegee, kom herinner hy jou, dat sy liefde jy nooit verloor nie. Hy het anyway nooit van jou gevra om dit te probeer verdien nie, dis 'n gift. So hoe lyk dit om weer te begin en aan te beweeg? Dalk kan Dawid se woorde van Psalm 51 ons weer vandag so 'n bietjie help. Dawid was self 'n ou wat gefaal het en hy het redelik goed reg gekry en hy het geval vir die versoeking met Bathsheba. Hy het al vir homself gevat en toe haar man gestuur om te sterf in die voorste linies van die oorlog. He messed up big time. Nathan het vir Dawid gesê, wat het jy gedoen? Dit was verkeerd. En Dawid besef dan ook dat wat hy gedoen het verkeerd is, en dat hy oor hierdie goed dan skryf in hierdie psalm, en dan begin hy bid, en hy sê, Here, vergewe my. Hy vra vir God, dit wat ek gedoen het is verkeerd, vat dit weg van my af, gee my 'n skoon en 'n rein hart. En Dawid se benadering kan van toepassing wees op my en jou ook. Dawid gee nie op nie. Hy begin weer, hy praat met God oor wat hy gedoen het. En dit is nogals gutsy, en soms gaan dit vir jou, gaan jou gutsy moet wees om bietjie te praat en te erken oor dit wat jy verkeerd gedoen het. En sê, Here, leer my, wys my, help my om 'n reine hart te hê, om deur u gees te leef. Jesus het nie gekom om op te gee op jou nie,
maar ons, om ons te help om regtig te leef, om vry te wees, om 'n lewe te leef van vryheid. Jou mess-ups definieer jou nie. Dis nie wie jy is nie. Saam met Jesus kan jy oorbegin en kan jy vry wees. So hier's 'n challenge vir hierdie week. Lees Psalm 51 hierdie week. Probeer om dit elke aand te doen en terwyl jy dit lees, vra die Heilige Gees om jou te wys hoe om soos Dawid braaf te wees, dit waarmee jy struggle met God oor te kan gesels. En indien jy met enige van ons Meso-leiers wil gesels, is jy welkom om ons te kontak. DM ons op Facebook of Insta, of stuur vir ons 'n WhatsApp, en as jy nie dit het nie, stuur vir ons 'n e-mail na meso@mosaiek.com en ons e-mail jou. Kom ons chat saam oor die goed wat vir ons uitdagings is, sodat ons die vryheid van Jesus kan leef.